Oase gemeente Jeffreys Bay, Suid-Afrika. Dit is my lekker om saam met jou te kuier op hierdie halftyd. Nou ons is in ons gemeente huidiglik besig met ons huweliksreeks. Nou ons het Sondag wat verby is, het ons met die manne gesels oor die voorbeeld wat Jesus Christus vir ons as manne gee in Efesiërs 5. Soos Jesus Christus die kerk liefgehad het en homself ook vir haar oorgegee het, sodat sy kan lewe, gewas deur die water van die woord, sonder vlek of pyn of enigiets rondom dit. Maar my vraag aan jou vandag, en girls, dis nou vir die manne vandag, so jy kan vir my link op sommer aanstuur dat hy daarna luister. Manne, ek wil jou vandag challenge. Die fokus vir die man is nie net eksklusief om te sê ek sal vir die vrou sterf en my lewe vir haar neerlê nie. Die challenge is ook, en die vraag is ook vandag as jou aan man, maar sal jy vir jou vrou lewe? Sal jy vir jou vrou reg eet? Sal jy vir jou vrou gym toe gaan? Sal jy vir jou vrou gesond wees? Sal jy al die dinge wat jy sê, okay, maar ek sal sterf, ek sal my lewe gee vir my vrou, maar sal ek ook die dinge oorgee en weggee wat ek uit my lewe uit moet kry, sodat my vrou kan floreer en die vrou wees wie God haar geroep het om te wees? Want jy sien hierdie verbond wat God van die man vra, die vereiste wat hy op die man kom sit, is 'n voorbeeld van Jesus Christus, wat sê, nie my wil geskied nie, maar u wil geskied. Vader, nie wat ek wil hê in hierdie huwelik nie, maar wat my vrou nodig het. Jesus se fokus was eksklusief op die behoefte en die pyn en die seer en die benodighede van sy bruid. En hy het gesê, ek sal selfs 'n lydingsbeker drink, sodat my vrou kan lewe, sodat my vrou vervul kan wees, soos ek gesê het, gewas deur die water van die woord, sonder vlek of pyn. En my oproep vir jou vandag as man is, nie net sal jy sterf vir jou vrou nie, maar sal jy vir haar lewe. Ek sal vir haar reg eet, ek sal gesond wees, ek sal die pad stap, ek sal 'n eerbare man wees vir my vrou, sodat sy Jesus in my kan hoor, beleef en kan sien, sodat ek ook kan wees wie die Here my geroep het om te wees as man. Wees dit vandag. Amen.